Hallo, ek is Stewart Alforsen en welkom hier by Mount Royal Golf and Country Estate, geleë in Malmesbury. Ek staan vandag hierso in ons nuwe fase 2B2 wat nou beskikbaar is vir die publiek om te koop. Ek staan hier op 'n erf 14250, erfgrootte 744 vierkante meter groot. Die helft van hierdie erf is wat jy hier kan doen, is jy kan vir jou 'n baie groot garage aan die onderkant van jou huis kan jy bou tot en met omtrent 95 vierkante meter. Jou karavaan, jou bakkie, jou vrou se kar en tot 'n golfkarretjie sal in jou garage pas. En dan bo op jou garage kan jy vir jou 'n lekker groot ruim huis bou en wat dit natuurlik veroorsaak, is pragtige uitsig op Tafelberg, pragtige uitsig op die landerye. Nog 'n pluspunt van hierdie erf, reg agter my op hierdie groen strook is die nuutgeboude 9 pypie. Dit is gat nommer 10 en hy gaan deel vorm van die volwaardige 18 pypie golfbaan wat een van die dae klaar gaan wees, as ook ons klubhuis wat opgradeer gaan word. Ons doen nou 'n spesiale aanbod vir julle as kopers in ons nuwe fase 2B2. Ons gee tot en met 5% afslag op die koop van hierdie erfprys. Julle naam as jy koop kom in aanmerking vir 'n trekking van 'n splinternuwe golfkarretjie. Ons gee vir julle tot en met 1 jaar se gratis golflidmaatskap by Mount Royal Golf and Country Estate en ons betaal 6 maande se levies wanneer jy koop. Nog 'n pluspunt van om in Mount Royal Golf and Country Estate te bly is hier staan ons op die 12de bof. Agter my is die 11de se green wat deel vorm van die nuwe 9 pypjies wat nou gebou is, wat een van die dae volwaardige 18 pypjie gaan wees. Ek dink die completion date vir dit is, ek dink, einde van die jaar en dan die klubhuis wat opgradeer gaan word na 'n nuwe klubhuis toe. En dan die plaaslike gevoel wat jy kry om in Mount Royal te bly, is die plaaslanderye reg rondom ons wat 2 maande terug geplant is, koring, en hulle het ontkiem, gee hierdie lowergroen effek reg rondom my. Agter my kan jy sien is net mooi groen en dan natuurlik November maand word dit geoes. Kry julle eerstehands of ons eerstehandse ondervinding om te kyk hoe dit geoes word.